Pastore, pastore, evangeliste, motiverende sprekers, Madam Speaker ook as jy my kan hoor, president ook insluitend. Julle het altyd sulke mooi goedjies wat julle sê en julle lei dienste so mooi en julle vertel vir ons hoe ons nou die reëls en alles nou moet obtain, handhaaf en so. Maar daar is een ding wat julle vergeet, man. Julle vergeet om water te drink terwyl julle die lang blaaie paragrawe nou vir ons so deurgee, man. Julle praat non-stop en ek kan sien julle hou daarvan om te praat en julle geniet het om te praat, maar julle moet so nou en dan 'n bietjie water ook sluk, man. Is nie mooi nie, man, as 'n mens weer na julle kyk en 'n mens sien nee, julle praat nou en so en dan sit die sulke kumstukke hier in die hoeke van julle monde nie, man. Nee, man, is nie mooi nie, man. Jy maak dat ek dink jy borsel jou tande met Omo of 'n ding, die hoe die skyn. Wat later van tyd 'n verandering kom. Hier by die hoeke van jou mond uitkom, man. Nee, man, slat jou bietjie water. Nou moet hy man wat daar in die voorste ry sit, hy man moet nou konstant sy hoeke afvee met die hoop laat jy sien. En ook dink maar, die man wil hom seker nou vir my iets wys, jong, of 'n ding, man. Nee, man, kry in met die besigheid, man, asseblief, man. Hulle sit daar 2 liters water aan neer. Want hy kerk waar die mense nou so 2, 3 keer in een diens kollekte vat. Hy pastoor kry 2 liter Coke en 'n kan hentie-sap. Hier by ons het hulle nou net so een kollekte vat en so. Hy kry maar nou net sy 2 litertjie water en so, maar met 'n glas by. Asseblief, man, drink, maak gebruik van die goed wat hulle daar vir jou neersit, man.